Welkom. Jy luister na Kort en Krachtig met Fanny Meiburg. Kom ons word krachtig deur die woord. Nou ja, so groet ek jou aan die begin van die nuwe week. Ja, en dit is die laaste dag van vakantie vir ons skoolkinders. Môre is dit weer terug gaan na die hok toe en dan is die gejaag van die ouers weer terug. Vanmôre wil ek 'n bietjie met jou gesels oor Dina. Toets die waters, jy sal nou hoor waaroor dit gaan. Kom ons lees 'n bietjie Genesis 34 vers 1 tot 4. En Dina, sy was die dogter van Lea en haar pa was Jakob gewees. En sy het uitgegaan om die dogters van Kanaan te gaan leer ken. Sy wil vriende gaan maak, vriendinne gaan maak. Maar toe Sichem, dit is nou die koning van Kanaan, Hemor, toe hy haar sien, het hy haar gegryp en met haar gemeenskap gehad en haar onteer. Met ander woorde, hy het haar verkrag. Vers 3, en sy siel het verkleef geraak aan Dina, die dogter van Jakob. O, hy wil haar so graag nou hê. En hy het die dogter lief gehad en na die hart van die dogter gespreek. Asseblief, ek is so lief vir jou. O, jy is die beste en die mooiste. En Sichem het ook met sy vader Hemor gespreek en gesê, neem vir Dina vir my as vrou. Hierso is 'n jong meisie. Sy is nuuskierig oor die inwoners van die stad Kanaan. Sy wil daai mense gaan leer ken, die ander meisies gaan leer ken. En sy wil gaan sien wat gaan daar aan. Julle weet mos hoe werk dit. Vat dit as 'n normale verhaal. Sit jouself in haar skoene. Nou so gaan sy toe nou eendag uit om die waters van die stad van Kanaan te gaan verken. Sy wil gaan voel, gaan toets. Sy sien dalk, en ek gaan dit nou so 'n bietjie meer modern maak, sy sien dalk dansplekke, pubs met nuwe gesigte en potensiële vriende. Lekker drink goed, lekker eet goed. Sy hoor dalk musiek wat speel, flikkering van ligte. Jong man sien haar en begin by haar aanlê. Jy weet mos hoe werk dit. Maak aanmerkings oor haar, en sy voel so gevlei en so spesiaal. Maar haar is 'n spesifieke jong man wat haar ontmoet. Sy naam is Sichem. Maar hierdie is nie sommer enige ou nie. Hy is 'n ryk mannetjie, want sy pa is Kanaan se koning. Hy is nou die president se seun. OK, kom ons hoor dit dan. Hy het geld, mooi klere, mooi kar dalk nie, en hy bied haar 'n drankie aan, wat nie ongewoon is nie. Almal drink mos maar saam en dans en kuier, lekker lekker. Kort voor lank raak die jong man vatterig, hy lok haar na 'n plekkie alleen en daar verkrag haar. Hierdie is nie 'n geïsoleerde eeuwoue verhaal nie, wat in die geheim gebeur het een keer en nooit weer herhaal is nie. Hierdie verhaal speel homself daagliks in menige jong mense se lewens af. Hoeveel kinders, jou eie kind dalk, eie kinders sit met hierdie selfde verhaal. Hartseer verhale van jong mense wat, soos Dina, die waters van die lewe gaan toets het en met hulle vingers verbrand het. Jy weet, ons samelewing, ouers, kinders, ons samelewing is vrot van die sonde. Kinders word al hoe meer van jonger ouderdomme af blootgestel aan die vleeslike genot van drank, rook, verdowingsmiddels, uiterlike skoonheid, tattoos, vuil taal, geen respek vir privaatheid van hulle liggame nie. Ek sien die jong meisies, hulle trek so min as moontlik aan, hulle wys soveel as moontlik. Mense, jong mense, seksuele begeertes. Ek sien die tipe danse wat seksueel uitlokkend is en soms met veelvuldige dansmaats word uitgenooi deur vriende om dansplekke, pubs, kuierplekke met harde musiek, rookmasjiene en ligte te gaan besoek. Veral hierdie bogenoemde goed uitermateiglik misbruik word. Baie van hierdie plekke het geen kontrole oor kinders se ouderdomme nie en niemand vat verantwoordelikheid vir 'n ander man se kind nie. Jy kan vir my sê net wat jy wil. Jy kan nie jou kind, jy kan nie jou dogter onder 'n ander man se verantwoordelikheid sit nie. Al sê daai ene gaan verantwoordelikheid vat, daar's nie 'n manier nie. Jy kyk agter jou eie kind. Baie van die eienaars en bestuurders van hierdie tipe plekke, ek sê nie almal nie, baie van die eienaars en bestuurders, hulle gee nie 'n duiwel om nie, want die geld kom in. Nou, as ouer, wil ek nou vanmôre vir jou sê, mag jy dit nooit goedkeur nie.
en vir jou kind nooit toestemming gee dat jou kind hieraan blootgestel sal word, as jy nie selfverantwoordelikheid vat nie. As jy as ouer 'n minderjarige kind op skool het, wil ek jou vra, hoekom wil jy jou kind aan hierdie tipe goed blootstel? Want, weet jy wat, wat ook al met daardie kind gaan gebeur gedurende hierdie toets van die water, sal op jou as ouer se skouers rus. Niemand anders is te blameer nie. Ek praat nie van 'n kind wat uitslip en gaan nonsies aanjaag nie. Ek praat van ouers wat wetenlik hulle kinders stuur na hierdie tipe plekke toe. God gaan van jou as ouer verantwoording eis dat jy of die kind toestemming gee daartoe, of dat jy self so losbandige lewe lei as voorbeeld vir jou kind. En as jy nou vir my vanmôre sê, soos wat baie al vir my gesê het, mag ons dan nie eers 'n ou bietjie genot in die lewe hê nie? Is my vraag nou vanmôre vir jou baie simpel, baie eenvoudig. Wys my die genot aan drank of enige ander vorm van verslawing waaraan jy jou kind gaan blootstel. Wys vir my die genot aan verkrachting. Wys vir my die genot aan kinders wat vertoonkaste is vir welustige jong ongeredde mans. Wys my die genot daar. Dat ander mans met jou dogter intieme danspassies uitvoer, wys my die genot daarvan. Dat jou seun ander meisies misbruik en 'n lostong het oor ander meisies, wys my die genot daarvan. Ouer mans wat op pad is na biltong toe, wat hulle sorges verdrink en ou dames wat in sulke tipe plekke sit en aan lê by jong seuns en jong dogters, wys my die genot daarvan. Wat is die genot daarin? Nou as jy as pa by 'n gentleman's bar en wat se tipe klaps ook al uithang en maas waar jy ook al dalk kan uithang, dan vra ek die vraag, waarop bou sulke ouers hulle opvoeding? Waarop? As dit die voorbeeld is. Nou twee dinge staan vanmôre vir my uit. Dis nou hierdie gewigtige saak wat ek nou so aan die begin van 'n nuwe kwartaal hier so gooi in jou skoot en in die begin van 'n nuwe week so op jou nigter maag. Twee dinge wat vir my uitstaan vanmôre. Jong mense, bewaar jouself. Moenie ter wille van groepsdruk jou lewe verwoes nie. Nommer 2, ouers, God verwag van jou verantwoordelike ouerskap. Moenie jou verantwoordelikheid versaak nie. Jou kind is jou verantwoordelikheid en niemand anders se nie. Jy is die ouer. God het daai kind vir jou gegee met hierdie doel sodat daar 'n goddelike nageslag geskep en voortgebring kan word. Dit is God se plan. Moenie God se plan en God se droom vernietig nie. Moenie jou dogter se drome vernietig nie. Moenie jou seun se drome vernietig nie. Disiplineer hulle. Hou hulle in die veiligheid van jou huis. En as daar blootstelling moet kom, sorg dat jy daar is. Dat jy jou oog kan gooi en self verantwoordelikheid neem vir jou kinders. Seën en vrede vir hierdie nuwe week wat voorlê. En mag God jou wysheid en insig gee oor jou kinders. Alles wat mooi is.